Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkroes en ons is by les 8 om die onsigbare te sien. En ons leswe vandag van Dinsdag 16 Augustus is die krag en mag van Jesus se opstanding. Ons geheet teks vir hierdie week se les vind ons in Hebreërs 11 vers 27 en dit lees soos volg. Dat hierdie geloof het uit Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 geklees weer Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir vandag se les Heer ons meer gaan leer oor die krag van Jesus se opstanding Krag wat U ook vir ons beskikbaar stel Help ons Here asb lief om te besef en te begryp in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asb lief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asb lief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asb lief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie dankie dat jy saam met ons aanskakel vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 16 Augustus, die krag en mag van Jesus se opstanding. Nou die lesie begin om te sê die opstanding is die antwoord op 'n groot probleem. Nou wat is daai probleem? Die probleem is magteloosheid, die magteloosheid van die mens. Nou wanneer ons dink aan die lewe, die dood en die opstanding van Jesus, dan speel die dood 'n baie groot rol. Ons kan amper sê die belangrikste rol, want dit is tog dit wat ons verhouding met God reggestel het. Dit is waar maar die opstanding het te doen ook met die verlossing van die mens en is 'n besonderse belangrike sy van die plan van verlossing. Nou Jesus se opstanding uit die dood is natuurlike vooruitwysing op die opstandingsmôre. Maar Jesus se opstanding wys ook na Jesus wat aan die regterhand van die Vader gaan sit het. Dit wil sê 'n posisie van mag en gesag ingeplaas is. Nou hierdie eenste krag, hierdie wat die opstanding moontlik gemaak het, kom ons nou by die opstandingskrag. Hierdie krag stel die Here ook tot ons beskikking. Nou afsous gaan kyk na Efesiërs 1 vers 8 tot 23. Sal ons sien Paulus praat van die krag van God. En kom ons kyk wat leer hierdie verse ons oor die opstandingskrag en watter hoop en beloftes kan al ons persoonlik elkeen uit hierdie skrifgedeelte put. So kom ons kyk Efesiërs 1 vers 18 tot 23. Verligte oë van julle verstand, sodat jy kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterrand in die hemele bo alle owerhede en mag en krag en heerskappye en elke naam wat geloof word nie alleen in hierdie wêreld nie maar ook in die toekomstige en hy het alle dinge onder sy voete onderwerf en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is die volheid van hom wat alles en abel vervul. So Paulus se bede vir die Efesiërs was dit hulle tot 'n bepaalde insig sal kom dat daar dinge is wat hulle sal besef dat slegs met die hulp van God dat hulle behoorlik sal kan verstaan, naamlik dat God ons die hoop op transformasie bied en ons die ewige toekoms gee en dat ai sy krag en mag ten bate van die mensdom ten toon gestel het. So Paulus probeer hier om die vers, verstommende aard en die krag van God te beskryf. Hierdie krag wat tot ons beskikking is. Die krag wat ons vandag tot ons beskikking het, is in werklikheid dieselfde krag wat die Jesus se opstanding bewerkstellig het. Tog het hierdie opstandige krag nie net Jesus lewendig gemaak en uit die graf gebring nie. Dit het hom ook tot die hoogste magsposisie verhef, reg aan die regterrand van God. Die apostel stop egter nie net daar nie. Die mag wat Jesus by die opstanding ontvang het, is uiters spesiaal. Hy ontvang die mag en krag om te regeer, om aan al sy kinders se behoeftes denkbaar te voorsien en om hierdie dinge boonop vir ewig te doen. Die vraag aan die einde van die dag sê maak 'n lys van dele van jou lewe waarvoor jy die opstandingskrag en mag van Jesus benodig. Nou hier is nogal 'n gedagte. As ons dink aan hierdie mag wat Jesus uit die dood het opgewek het, is tot ons beskikking. Dink dit was 'n groot voordeel. Dan nou, vra hulle, so maak hulle natuurlike 'n uh, persoonlike vraag. Maak 'n lys van die dele van jou lewe waarvoor jy die opstandingskrag en mag van Jesus benodig. Sodra jy daarmee klaar is, kan jy bid dat God jou deur sy opst landingsmag en krag uitkoms vir al daardie behoeftes sal gee. Terselfdertyd kan jy jou afvra, hoe kan ek beter dink en beter optree sodat die krag en mag van Jesus se opstanding uiting in my lewe kan vind? En ek het hierdie gedeelte bygesit en ek sluit hiermee af. Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge wat daarbo waar Christus is en aan die regterande van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Maak dood dan julle leede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderdienste is waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom waar jy hulle ook vroeër gewaantel het toe jy daarin geleef het maar nou moet jy ook dit alles af lê daarby toorn en woede boosheid laster skandelike taal uit die mond lief nie vir mekaar nie omdat jy die ou mens met sy werke afgelê het en julle heel met die nuwe mens bekleë het wat vernuwe word tot kennis en na die beeld van sy skepper waar daai Griek en Jood besnedene en onbesnedene barbaars Skith slaaf vrymal is nie maar Christus is alles en in almal bekleer hulle dan as uitverkorenes van God heiliges en geliefdes met innerlike ontferming groetiernelheid deederigheid sagmoedigheid lankmoedigheid verdra mekaar en vergeef mekaar as te een die ander geklag het soos Christus julle vergeef het so moet julle ook doen ebbe klier julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is en laat die vrede van God waartoe julle ook in een liggaam geroep is in julle harte heers en wees dankbaar kom ons bid dankie Hemelse Vader dat U ons help om eensgesind te wees om grootvierdheid uit te leef nederigheid sagmoedigheid lankmoedigheid wat is hier karakter van Jesus. Here ons het gesterf. Ons het die eie ek afgelê sodat u kan verweesenlik in ons en deur ons. Help ons Here asb. dat ons u sal toelaat om ons harte te transformeer. Dat ons sal toelaat dat die krag wat Jesus uit die dode tot opstaan het ook in ons werk saam werkbaar sal wees om hierdie sondige harte te verander in die gelykheid van die karakter van u seun. Vader slegs deur u, deur u krag kan dit verwesenlik word. En ons pleit dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê, dankie dat u saam met ons vir vandag se les ingeskakel het. Mag u geseën wees vir die res van die dag tot volgende keer. God se reges seën.